zieken, dat hij ze misliep. En hij heeft mij zonden uit liefde vergief. Ik was verloren, ik was verloren, maar diep zijn die bloed, is daar nu vrede in mijn gemoed. En hij is mijn leidsman, en hij laat mij lief. En hij is oorwinnaar, en hij is die Heer. En zelfs als ik struikel. In de aantekening bij Gezinskerk. Ons is nou weer hier, so nog steeds bij Jacobs Baai. So plekje waarvoor ek en meneer baie lief is, en ons gaan so 'n paar foto's vir julle wys. Is maar steeds by die see. Ons praat so 'n bietjie oor die wyse waarop die see ook die woord van die Here wakker maak in ons harte as ons lees in die Bybel oor die see. So hier is nou deel 2 van 5, en ons gaan so 'n bietjie met julle gesels oor hoe dat die Here met ons praat so vanuit die omgewing en die natuur, veral as ons nou dink so aan die see. Ons is hier by die Weskusplek, en hier vanuit Weskusplek gaan ek dan nog vir julle 'n stukkie lees. Die pragtige woord in Jeremia 5:22 wat sê: "Het julle nie ontsag vir my nie, vra die Here. Is julle nie bang vir my nie? Vir my wat die sand as grens vir die see gestel het. Dan sê 'n blywende grens wat dit nie kan oorsteek nie. Die see kan bruis, maar hy kan nie verder gaan nie. Sy golwe kan dreun, maar hulle kom nie by die sand verby nie." Wees so bly, die Here is die skepper. Die Here is die koning van my lewe. Hy het ook grense vir my gestel in my lewe rondom die insig en gawes en talente wat hy vir my gegee het, waarin ek kan leef tot eer van sy naam, en waar die Here vir my help om te ontwikkel om sy naam groot te maak, want hy is mos die skepper. Maar daai begrensing sê ook vir my, niks kan oor daai grens by my uitkom nie. Dit skep my 'n bietjie van 'n vertroosting as ek sê hy is my herder. Die Bybel sê niks sal of kan my ontbreek nie. Al gaan ek in daai dal van doodskade weer in, dan sal ek nie bang wees nie, want die Here is my hy is my soos 'n beskerming in sy genade en wyse waarop die Gees met ons werk en vir ons onderneem in hierdie tyd. Die Here beskerm ons gesinne ook. Hy beskerm ons lewens, en daarvoor eer ek hom. Kom ons bid net saam. Here, so in hierdie aand word ons aanbid is die Vader wat ons liefhet. En hoe ons ervaar hoe die liefde ook so 'n wonderlike hand van liefde rondom ons kom stel ook, as ons ervaar hoe jy elke dag vir ons beskerm, hoe jy vir ons vashou, hoe jy vir ons bewaar, hoe jy vir ons rigting aandui, as jy dink om ons so stuur met die genade deur die Gees, wat ons lei in die waarheid, geregtigheid en oordeel. Ek bid vir my vriende, seën vir hulle wat almal luister vanaand na hierdie video-opname, onderneem vir hulle. Dankie dat ek weet ons lewens is veilig by u. En as daar iemand vanaand bekommerd is, as daar vrees is by iemand, neem dit weg vanaand, dat die vrede ons sal vul om te weet, u is in beheer, u stel die grense, en ons hoef nie bang te wees. Amen. Die Here onderneem vir u so, vir die res van die opnames, deel 3 is volgende week, soos die Here wil, en mag die Here vir ons seën terwyl ons nou aangaan, om so 'n paar nog verdere video's vir u te maak. Sien u weer soos die Here wil, en wees asseblief vry veilig in hierdie week, en mag die Here vir u wysheid gee. Kom ons kry vertroosting in sy begrensing ook in ons lewens. Totsiens, tot ons mekaar weer sien soos die Here wil. Ek weet verseker dat Jesus lief, en hy het my sonde uit liefde vergief. Ek was verlore, ek was verlore, maar diep sy die bloed, is daar nou vrede in my gemoed. En hy is my leidsman, en hy laat my lief. En hy is oorwinnaar, hy is die Heer. En selfs as ek struikel en ek bid,